Welkom. Vanaand se stories sluit in. Weermaggeneraals koop op eie houtjie miljoene rande se nuttelose Kubaanse COVID-doepa. Wat is die stand van sake by die weermag en wie bewaak die land se bewakers? Dan, watter van ons huidige inperkingsmaatreëls is nodig en watter behoort liewer geskraap te word? Lorenza Eckhart vra kenners waarom vlak 3 nog geld. Ook bring kiesafdelings terug, sê 'n paneel kundiges in 'n opspraakwekkende verslag oor Suid-Afrika se kiesstelsel. Ek gesels met Rolf Meyer wat die projek gelei het. En hoeveel van Suid-Afrika se rykes het die afgelope jaar geëmigreer? Maar eers, dit is begrotingsdag. Ilse Marie Leroux bied 'n oorsig van Theo Mboweni se toespraak. In sy staatsrede het president Cyril Ramaphosa Suid-Afrika vergelyk met 'n fynbos wat na 'n brand weer sterker groei. En hoewel minister Theo Mboweni gesê het hy wil hoop vir die land gee, was daar in sy begrotingsrede baie tekens van 'n ekonomiese brand wat tans woed en maar min tekens van sterk ekonomiese groei wat voorlê. Our assessment from the supplementary budget time in June last year still stands. Our public finances are dangerously overstretched. Daar word verwag dat die ekonomie vanjaar met 3,3% sal groei. Dit na 'n inkrimping van 7,2% verlede jaar. Ondanks belastinginkomste wat verwagtinge oorskry het, sal daar steeds 213 miljard rand minder ingesamel word as wat in die 2020 begroting geraam is. Suid-Afrikaners sal wel bly wees om te hoor daar is geen verhogings in persoonlike belasting aangekondig nie. Die belastingskerwe is ook met 5% opwaarts aangepas, wat beteken werknemers sal moontlik meer in hul sak kan steek, omdat 'n verhoging jou nie noodwendig aan 'n hoër belastingskoers onderhewig sal maak nie. Sondebelasting eis egter weer sy tol. Belasting op alkohol en tabak sal met 8% styg. Brandstofheffings word met 'n totaal van 27 sent vermeerder. Die staat se skuldfinansieringskoste bly 'n meelsteen om sy nek. Consequently, gross loan debt will increase from 3.95 trillion in the current fiscal year to 5.2 trillion in 2023-24. We owe a lot of people a lot of money. Die enorme staatsdiensloonrekening is ook 'n polities sensitiewe kwessie. Die regering beplan egter om in die volgende 3 jaar die loonrekening ernstig in te perk, hoewel 'n hofgeding hieroor nog hangende is. Die sukkelende SAL ontvang steeds regeringshulp, so ook die Landbank en natuurlik Eskom. Volgens die tesourie sal die kragreuse opwekkingskapasiteit van September af verbeter en onafhanklike verskaffers sal waarskynlik eers van Julie volgende jaar af hand kan bysit. Daar is ook baie geld op sy gesit vir COVID-19. We are allocating more than 10 billion rand for the purchase and delivery of vaccines over the next 2 years. 6.3 billion is allocated to extend the special COVID Social Relief of Distress grant until the end of April 2021. Die minister het ook in sy toespraak klem gelê op werkskepping. Die totale befondsing vir werkskeppingsprojekte beloop byna 100 miljard rand. Ek verwelkom nou vir Ryk van Niekerk, redakteur van Moneyweb, Theo Venter, beleidsontleder by die NWI en Stuart Theobald, voorsitter van Intellidex, sluit by ons aan via Skype. Ryk, ek wil graag by jou begin. Ons kyk gou na 'n tweet vandag van Warren Ingram, ontleder wat gesê het, "My summary view, it was an excellent budget given the economic conditions. Reducing corporate and income tax is a great sign as it shows that people in government finally understand that lower taxes equals more productive jobs." So, is die aankondiging vandag 'n groot verrassing, né? Ons het gevrees al vir lank dat daar kom hoër belasting. Ja, ek dink die nuus was nie so sleg soos wat ons gedink het nie. En met die mini-begroting einde verlede jaar in Oktober is daar verwag dat die tekort 15,6% van BBP sou wees, né? Ons praat hier van amper 800 miljard rand tekort, dis wat verwag is. Nou is ons baie bly dat dit net 700 miljard rand is en maar dit is eintlik die realiteit. Almal verwag hierdie doem of hierdie rampbegroting wat ek dink nie hierdie ons gehoor het nie. Daar is groot fiskale probleme wat ons het, maar ek dink dit is nie so sleg as wat ons gedink het nie en dis hoekom mense opgewonde is soos Warren. So dis beslis 'n ligpunt, Theo. Enige ander ligpunte? Ons weet dat die Landbank het 'n bietjie geld gekry.
Ja, ek dink is 'n baie groot ligpunt en dit wys Vir ook- hulle in elk geval. Vir hulle, maar dit wys ook die noodsaak van landbou. Die landbank is 'n sleutelspeler in grondhervorming en regering se planne wat hy al in die staatsrede aangekondig het. So en daar's 'n hele klomp landboubesighede wat afhanklik is daarvan dat die landbank nie ondergaan nie, want dit sal 'n rimpel-effek gehad het. So dit is vir my belangrik, maar ek dink die belangrikste vir my in die hele toespraak was dat Theo Mboweni 2 keer gesê het ons is in groot moeilikheid en ons skuld baie mense baie geld. Daai was die sleutel en dan heel aan die einde dink ek het hy 'n hou gegee na oud-president Zuma toe hy gesê het en ons is almal onderhewig aan die grondwet, elkeen van ons. Yeah, so Stuart, the minister acknowledged that we're too indebted, as Theo just said, but he's been saying this for years. How realistic is his prediction that it will turn the corner at 89% of a debt to GDP ratio in 2025-26? I mean, several things need to happen for that to pan out. Yeah, and the key one is the public service wage bill. So that's been factored in with the 0% increase over the medium-term expenditure framework, which is a huge political ask, and it's going to be tricky to follow through on. I mean, it's the rational thing to do. The private sector has seen wages come under severe pressure over the last year, and it's not sustainable that the public sector doesn't see any consequence of economic performance and reduced revenue for the state in the form of public sector wages. So that's going to be key for that consumption expenditure to be held down in order to reach that primary deficit objective, as you say, by 25-26. Beyond that, it depends on the revenue side. Can we get economic growth to happen? Now, I thought National Treasury's growth outlook was actually towards the modest side. There's going to be recovery this year and next year, but beyond that, they're only penciling 1.6% GDP growth. But the real sustainable solution to government's fiscal position has to come from economic growth and the increased tax revenue that gets generated by it. So Theo, net terug na jou toe daar vir 'n oomblik, Stuart sê dis 'n groot politieke ask, nee, van die staatsdienswerkers, maar dis nie net staatsdienswerkers wat betaal vir die penarie waar ons is nie, ook ontvangers van maatskaplike toelaas boet vir die eerste keer in 10 jaar 'n bietjie in. Wat maak jy van die subinflasieverhoging in toelaas? Kyk, dit vind eintlik al 'n lang tyd plaas waar hulle elke jaar 'n R20 of 'n R30 byvoeg. As jy die persentasie uitwerk, dan sal jy sien dit is maar waar hulle 'n bietjie bespaar. Daardie toelaas is 'n baie belangrike deel van hoe die Suid-Afrikaanse ekonomie in mekaar steek, veral in die platteland. En ek dink ook die hele kwessie van die politieke probleem rondom staatsdienssalarisse is onderliggend aan hierdie begroting en dit is om 'n klimaat te skep waar besighede en georganiseerde besigheid voel regering luister na wat ons sê, want op die oomblik, groot deel van verlede jaar was dit asof die staat horende doof is vir die vrae en die versoeke wat uit die privaat sektor uitkom. Goed, maar die regering moet altyd kies na wie om nie te luister nie, Ryk, en so uit die vakbond geleedere hoor mens beskuldigings soos wat minister Mboweni vandag gesê het, dat hierdie is 'n besuinigingsbegroting, austerity budget, en hy het vir hulle gesê, nee, dit is nie. Wie is reg? Ja, dit is nie. Jy praat hier van, ek dink die syfer wat genoem is vir die volgende 3 jaar gaan staatsdienswerkers 1,2% verhoging kry, wat nou natuurlik laer as inflasie is. Maar ek dink daar moet 'n besef kom dat die hele Suid-Afrika is in hierdie gemors en nie net die privaat sektor byvoorbeeld nie. Daar was dit vroeër gehoor hierdie week gister dat amper 2 miljoen mense het hulle werk verloor. Meeste van hulle is in die privaat sektor en daai mense sit sonder inkomste. Maar Ryk, is daai stelling wat hy gemaak het oor strukturele aanpassings, is dit nie die generiese term vir hierdie salarisbesnoeiing en 'n klomp ernstige besnoeiings wat ek self van bewus is wat in die provinsies plaasgevind het, waar hulle begrotings en poste ernstig moes besnoei het al in Oktober verlede jaar, want dis toe die begrotingsproses al aan die gang was. Stuart, I think the provinces are getting 58 billion rand less in the first year, but almost 100 billion will be spent on a youth employment scheme. Some critics have said this is just another way of expanding reliance on the state. Do you take a more sympathetic view? Look, that was part of the 500 billion COVID stimulus program to drive employment.
I think is the kind of interim intervention you need to try and manage through this increased unemployment environment. But sustainable employment has to be created by the private sector. That's the bottom line. So you can do things on an interim basis. We know, there's good economic theory that tells you that if people are unemployed and stay unemployed for a long time, they become unemployable, and you want to prevent that lagging phase that leads to people being unemployable. So an intervention that immediately brings people into jobs while the economy recovers is probably a sensible thing to do. But you've got to make sure the economy is recovering and creating sustainable jobs, because just simply keeping people on the public payroll is not a sustainable solution. Okay, ons wil kyk na van die voorwaardes vir 'n ekonomiese herlewing net na die breek. Bly ingeskakel. Ek en my gaste sit die gesprek net na die advertensies voort.